Gerugte en waninformatie en betekenisvolle stiltes, kampe, kieslyste en selfs omkoopkontant. 2017 is die jaar van die ANC se opvolgstryd. Ek verwelkom professor Antoni van die Kerk van Wits en Roland Henwood van die Universiteit van Pretoria. Antoni, die nasionale werkkomitee van die ANC het vandag gevra dat almal asseblief moet ophou om te sê wie hulle voorkeurkandidaat is vir Desember se leierskapsverkiesing. Wat maak jy daarvan? Wel, dis dalk 'n desperate poging om 'n bietjie orde te skep in wat nou na grootliks wanordelike opvolgstryd lyk. En so die ANC is gevang in 'n knyptang waar daar 'n kultuur was in die verlede van kollektiewe besluitneming en 'n leier word geproduseer deur die groep as het ware. En so met ander woorde daai filosofie van 'n leier sal te voorstein kom wanneer hy gevra word om dienste lewer aan die party of die land. En maar dis die verlede. En die hede, die knyptang, die tweede helfte daarvan is die moderne politiek werk baie anders vandag. Jy kan maar net kyk na wat in Europa en Amerika aangaan en elders in Afrika waar die eie ek die belangrikste faktor word in 'n politieke loopbaan. En so in ander woorde, ANC leiers vandag staan op daai die ou geslag, die struggle geslag lyk vir my is daarmee heen. Die nuwe ouens staan op en sê maar watter voordeel kan ek trek uit leierskapsposisie en as daar iets is vir my wat ek kan kry dan kan ek my naam in die hoed gooi. Roland, want hierdie spekulasie soos vir die NWK ook sê, het heel wat vroeër begin in hierdie siklus as voor vorige ANC leierskapsverkiesings en dis ook aansienlik vuiler. Ja, ek dink dis 'n direkte gevolg van die leierskap van president Zuma. Daar's 'n verwagting wat elke nou en dan opflikker dat hy voor die tyd gaan gedwing word om sy pos te ontruim as president van die ANC. En dit, dink ek, het die proses baie vinniger in die gang gekry. Maar ek dink mense moet versigtig wees. Dis ook nie te sê dat dit nie in die verlede gebeur het nie. Dit was dalk net nie so in die publieke oog gewees nie. Die kultuur wat Antoni na verwys van dis 'n bestuurde proses en een waar die leierskap eintlik oorgegee word aan 'n volgende leier en geslag. Dit gaan nie meer werk in die wêreld van die gekonnekteerde wêreld van vandag nie. Hoekom Antoni is Gwede Mantashe die sekretaris-generaal en die NWK so bang vir hierdie gissings? Ek bedoel, watter skade is dit wat hulle vrees dat die ANC kan aandoen? Jy weet wel, die ANC is 'n broad church, 'n breë samevlansing van groeperinge en is nie noodwendig ideologies in een rigting nie. En as jy toelaat dat faksies die vlag begin swaai, dan loop jy die gevaar as die bestuurder van die party, wat Gwede is, dat die ANC gaan skeur. Dis die gevaar wat die ANC hierdie jaar in die oë staar. En die stryd kan so fel word dat die een kamp die ander kamp met alle mag gaan probeer verongeluk en daarmee saam die toekoms van die ANC. Ek moet vir jou sê in 2019, soos wat dinge nou lyk, is daar 'n groot kans dat die ANC baie sleg gaan doen in 'n algemene verkiesing en gedwing gaan word in nasionale koalisies. Want voor ons daarby kom, Roland, ek bedoel die belediging sluit op die oomblik in dat Cyril Ramaphosa daarvan beskuldig word dat hy in die sak is van 'n bepaalde sakefaksie, die Jode nogal, dat Paleka Mbete oor haar word gesê, sy is vreeslik dodelik siek. Sy beskou dit self as 'n smeerveldtog teen haar. Niemand is ongeskonde nie. Nee, en ek dink dit is onderliggend aan die faksievorming, die verdeeldheid en die eie belang. En dis die ander groot bedreiging wat die ANC in die gesig staar, is dat eie belang en faksievorming begin saamwerk en dit verskeer die party en dit kan daai splitsing op die spits dryf. Saam met dit begin ander groeperinge nou tot die stryd toetree wat in die verlede buite dit gestaan het, die veterane. Die ou rinkoppe van die party wat begin sê, maar nie een van die kandidate wat genoem word, gaan hierdie probleem oplos nie. Die Vroueliga was natuurlik nie so versigtig nie en hulle wil graag hê dat Dr. Nkosazana Dlamini Zuma van die Afrika Unie af ingevalskerm moet word na die Unie geboue toe. Hoe swaar gaan die las van die Zuma naam op haar weeg rollend as sy inderdaad op die nominasiebrief gaan wees in Desember. Is dit nie vir 'n groot nadeel nie? Dit gaan afhang van wat gebeur in die proses. Dit kan 'n groot nadeel wees as die negatiewe sentiment en die verwerping van die Zuma leierskap so sterk word dat
dat die meerderheid begin draai, dan gaan dit. Maar dit is nie noodwendig, dit is nie uitgemaakte saak nie. Dit hang af wie hulle gaan groepeer rondom die naam en die lys wat saam met die naam gaan. Gaan dit die provinsies wees wat Mpumalanga, Noordwes, Vrystaat, die Platinum provinsies, gaan dit, waar gaan dit heen gaan? Die jeugliga is daar of nie daar nie, die vrouwenliga. Die vraag is natuurlijk hoe sterk gewicht draai die vrouwenliga op die stad. En ek denk dit is iets wat glad nie uitgemaakte saak is nie. En terwijl indien Dr. Nkosazana Dlamini Zuma sou besluit om te breek met die Zuma kamp en te sê, sy is meer as net die presidentse ex-vrou, sy is meer as net die marionet van Jacob Zuma, dan staan sy mos geen kans nie reg, want sy daar steenbasis toch nodig. Ja, sy is, ja nie, inderdaad, sy is deel van die Zuma kamp. Ek is nie seker of sy 'n goeie president kan wees nie. Sy is 'n goeie bureaukraat. Want hy het binnelandse sake gedraai. Sy het in buitelandse sake gedoen wat Thabo Mbeki van gevra het om te doen. Sy was 'n boodskapper gewees. Sy is by die AU en daar is gemengde gevoelens oor wat sy regtig waar daar reg kry. Die een dokument wat ons sal bybly, Roland, heel waarskynlik is Vision 2063. Wat ek dink sy kan opeis as haar produk. In haar span, Suid-Afrikaners wat rondom haar gewerk het. Maar as 'n charismatiese, rigtinggewende, ferm leier van die land, wat die nasie moet verenig rondom 'n visie, twyfel ek sterk. Ek begin tweede gedagte kry oor die rol wat sy gaan speel. Sy gaan nie ontslaa raak van daai Fanny, sy is die ma van die kinders, van die man, wat vervolg gaan word vir 700 aanklagte. Die bal rol, en ek dink sy is in die moeilikheid alreeds. Roland, as ek kom ons hou dan liever net, sê die jeugliga in elk geval, by die duivel wat ons ken. Kom ons belyn die ampstermyne van die ANC-president, sê die jeugliga, met die van die landse president, en laat Jacob Zuma aanbly tot 2019 as leier van die ANC. Hierdie voorstel is al in vorige rondes gemaak. Ja. Hoekom nie? Ek denk die skade wat aangedoen is, is baie duidelik. En die jeugliga op die stadium is regtig totaal uit lyn uit met wat hulle sê en wat die praktyk vir ons aandui. Dit gaan nie werk nie. Die gesindheid in die ANC is dalk om vir Zuma te laat bly tot hy sy termyn uitdien, maar definitief nie langer as dit nie. En toe nie? Hier is 'n wilde kaart vir jou, 'n swart swaan, sê hulle. Daai 2 jaar ongemak wat met Mbeki, wat Galema vir ons toegemaak het, die gaping, kan dalk weer gebeur. Dit is so moeilik om nou te sê, wie gaan die volgende president van die land, van die ANC in die land word, dat die mens jou kan voorstel dat die ANC teen December president gaan aanwys, een leier, vir homself, die organisatie, maar die 2 jaar kan ons dalk sit met 'n interim president. En party mense noem, ek dink Galema is redig waar dooi houd, maar party mense probeer om nou weer in lewendig aan die gang krijg. Die veteranen stoot om. Dis reg, oor hierdie rede, dis te duur, die land kan nie bekostig om vir Zuma nog 1 maand langer aan bewind te heen. Goed, maar hulle stoot om vorentoe as een type van een oninspirerende kompromis. Correct. Maar wat is die kans met al die sprake van die slides of hierdie miskien kieslijste in December, wat is die kans op een kompromis wat dit betref, namelijk dat is Cyril Ramaphosa saam met Nkosazana Dlamini Zuma op een stembrief sal verskyn en sê, hierdie verteenwoordig nou die hervormingsgesindes in die ANC, Ramaphosa, en die Zuma-kamp in die poging om die partij te verenig, Roland, is daar enige kans? Ek denk niks is onmoontlik nie, maar dit is hoogst onwaarskynlik. Die strijdlyne, die verdelingslyne is getrek. En wat belangrik is, as een mens kyk hoe Cyril Ramaphosa die afgelope 6 weke begin optree, dan is hy besig om homself, sonder om te sê, hier is ek die volgende kandidaat, hy is duidelik besig om homself te positioneer en 'n beeld oor te dra van, ek is besig om en gereed om oor te neem. So dit is hoogst onwaarskynlik. Hoogst onwaarskynlik. Daar is geen liefde tussen die twee kampe nie. Trouwens, daar is haat. Daar was berigte, Antoine Yuka, dat Dr. Zuma genader is door die Ramaphosa kamp om te sê, sal jy daarin belangstel om die adjunkt-president te wees onder Ramaphosa en dat sy dit van die hand gewys het, geloof jy daar? Ek kan my voorstel dat daar so'n toenadering is nie. Weet jy, die haat loop regtig diep. En dis wederzijds. En dat is afkeer. En weet jy, my probleem is dat, soos wat ons na December toe beweeg, door hierdie 3 congresse wat nog voorlede, soos
een nat laken, wat een nat kombers. Want niks anders te gaan in die politiek gebeuren als die, jy weet, die volgende gissings oor wat bij hierdie conferentie, beleidsconferentie, consultatie, consultatieve conferentie en dan een verkiezingsconferentie. Mijn probleem is dat ouens gewelddadig gaan raak. Je weet, hierdie ding van ouens wat uitgehaald wordt, is niet meer een speelekie nie. Dit gebeur in KwaZulu-Natal as we speak. Goed, maar dan moet ons allemaal die voorstel ondersteunen om een sterk kandidaat uit KwaZulu-Natal aan te wijzen, ja. Wat ook die sakegemeenskap te steun geniet, soos Willem Mkhize. Correct, dat is ek, stem met jou saam. Roland? Interessant is dat as ons gaan kyk na date, dan het president Zuma verlede week onaangekondig by Zweli Mkhize sy toespraak opgedag wat hy gebruik het om homself so te bemark, in die mark te sit, in die wetloop te sit, en om oorskadu. Hy het hom heeltemal ontseen nie volgens die berigte wat ek daarvan gelees het. Hy moes nie daar gewees het nie. Hy het onaangekondig, en ek dink dis die ander dimensie, is wat mense sê is een ding, maar wat hulle doen. President Zuma het baie duidelik in hierdie stryd toegetree. Hy het uitsprake gemaak, die adjunkt president word nie noodwendig die president nie. Onthou, toe hy verkies is, was dit een van die sterkste argumente. Dat is die traditie in die ANC. So die dade is besig om helemaal iets anders te wys as die gepraat. Roland, baie dankie. Dit was professor Antonie van Niekerk en laaste aan die woord Roland Henwood.